Dankie, dit is vir my lekker om saam met julle te werk vir die Here. Ek vat, ons het nou laas jaar het ons as gemeente die kerkhuis gekoop oorkant die pad en ek moet vir julle sê dit werk goed. Vir die sonnaskool werk het goed, oom Johan, ek weet nie of het goed werk vir julle met die gebedsgroep nie, met die megacel en die jeug werk het goed, maar ek moet vir julle sê, dit was nou 'n bybonus dat die kantoor daar kan wees, maar ek moet vir julle sê, dit werk vir my baie goed. Weet julle, is die eerste keer wat ek en Tanya, vandat ons getroud is, ons eie huis het. Wat daar nie 'n kerk in ons huis is nie. En ek bedoel, ons het nie omgegee nie, dit was 'n goeie hoofstuk, maar ek moet nou vir julle sê, dit is anders, hoor. Partykeer dan is jy so, iets mis, die deurklokkie lui nie. Julle is welkom om te kom hallo sê, maar, as ek dan in my pantoffels is, dan mag julle nie vir my snaaks aankyk nie, okay? Okay. Jesus vertel 'n kort verhaaltjie, wat hy sê, as die man na die grond toe gaan, en hy kry 'n skat in die grond, en hy sien die waarde van die skat, en begrawe die skat terug in die grond, dan gaan hy huis toe, en hy gaan verkoop al sy goed, en dan kom hy terug, en dan vat hy daai geld, en hy koop die land waar die skat is, want so kan hy toegang kry tot die skat. En dit gaan oor die koninkryk, en wat eintlik neerkom is, dat wanneer ek die Here Jesus vind, dan vee ek die rest van my lewe uit. Want dan is al net een ding wat belangrik is. Maar, dis goeie beleggingsadvies. Ek dink, as ons die financiële adviseers eras vra, of het so is, as jy een goeie belegging kan maak, dan moet jy daarvoor gaan. En dit is wat Jesus eindelijk sê. En julle, ons het op een manier dit gedoen met die huis, en toe ons berekeninge doen, het ons geweet, ons gaan so bykie moet terugsny, om seker te maak, ons kan die huis mooi dra. Vir al die eerste, en nou, ons het sê, vir 24 maande het ons hulp nodig, en daar is een rede hoekom ek julle dit sê, want ons het vanavond een ouderlingvergadering, wat ons vinnig net oor die finansies gaan kyk, en ek moet vir julle sê, een maand terug toe ek met hulle vergader het, was ek nogal so bietjie bekommerd, en ons het snymateriaals ingesit, en tussen daai vergadering en hierdie vergadering, het julle so mooi bygedra, en ek wil vir julle regtig dankie sê daarvoor, dat baie keer dan raak mense half 'n bietjie bekommerd, en jy dink, oh, gaan ons dit maak, en dan kom julle deur, en ek wil vir julle dankie sê, dankie dat julle so mooi bydra. Ek wil julle net twee incidente vertel, want een van die eerste plekke waar hulle gesê het, ons gaan sny, is op die bybelstudieboekies. Ek gesê, wel, ons nou nie kies nie, ons moet die bybelstudieboekies nou net vir die bybelstudies gee, en ek het so gevra, asseblief ouens, kan ons dit nie vir almal gee nie, hulle sê, maar die boekies is te duur, en toe praat ek met 'n man in die gemeente, en ek het nie gaan kla by hom, ek beloof ek nie gaan kla by hom nie, en hy sê, nee, maar julle moet dit vir almal gee, en hy betaal R15,000 in die kerkse rekening, so dis vir volgende kwartaal, maar nou moet julle nie sê, nou hoef ons dit te betaal nie, Oké, okay, want as julle betaal, dan betaal julle die volgendes. En toe kry, hierdie ou gee my toe guts, hy gee my toe guts. Ek dog, weet jy wat, ek het nog 'n man met wie ek kan gaan praat. Ek bel hom, maar nou is ek erg op my senuwees. Ek het nog nooit in my lewe iemand vir geld gaan vra nie. Ek gaan sit vir hom, ek sê, hoor jy, in die einde van die jaar met die kruisieveld toch, wil ek vir Rickert kry. Maar ek moet Vrydag sê, want ek sien die ouderlinge Sondag aand, en as daar nie geld is nie, dan gaan Rickert moet oorslaap op 'n ander plek. en ek gaan sit op by hom, en ek sê vir hom, weet, dis wat ons budget is, en hy sê, okay, ek sal Rickert se fooi betaal, en dan sal ek 'n groot deel van die bybelstudieboekies ook betaal, en hy gee toe ook R15,000. Sê bietjie prys die Here, geef hulle lekker aan 'n klap toe. Dankie ouwens. Dankie dat julle so mooi bydra. Weet julle, as ons nie gee nie, nee, dan kan ons net minder doen. En julle, ek is seker, weet die bybelstudieboekies en al die goeders wat ons doen, dis nie net vir hier nie. Dit gaan ook uit na buite toe. En ek sê vir die Here dankie vir julle oop harte en julle oop hande. So kom ons sluit net die oë, aanbid ons saam. Vader, dankie. Dankie Here dat wanneer ons so sing, dan is ons bewus van die teenwoordigheid. Here, wanneer ons met mekaar gesels en ons daag mekaar uit in die koninkryk, Here, dan herinner ons mekaar, Here, daar is groter dinge aan die gang as wat ons net sien met die oog. Here, dankie dat U ons kom betrokke maak by U koninkryk. Kom sien ons ook vanoggend, waar ons na die woord luister, Here, dat ons dit ter harte sal neem en dat dit ons lewens sal raak. Ons bid dit in Jesus naam. Die kinders van die Here sê, Amen, amen. Ok, ons het laas week nou klaargemaak met ons reeks oor waardes. Julle sal dit onthou nie. En nou het ek twee weke wat ek enig iets kan preek. En dis, weet julle wat, dis eintlik baie stresvol vir 'n predikant. Want ons het 'n curriculum waarop ons gaan en ons brei ons preke voor. En nou skielik moet ek los boodskappe preek. En dan gaan sit ek nou terug en dan dink ek, ok, wat is dit wat ek wou preek wat ek nog nie 'n kans gehad het om te preek het oor nie. So, ek gaan vandag met julle praat oor Joshua. En volgende week gaan ek 'n bietjie met julle praat oor David. En dis twee boodskappe waar ek opgewonde is. En ek wil vir julle aanmoedig, ek wil vir julle bemoedig. En eers wil ek dalk so bietjie agtergrond gee oor wie Joshua was, voordat ons
'n bietjie oor hom praat. Joshua, hulle bevind hulle self in Joshua 1 by die Jordaanrivier en is dit Hanlie wat vir ons die eerste skerm opgooi? En hulle moet nou deurgaan. Moses is oorlede en die Here praat met Joshua en sê vir Joshua: "Joshua, dis nou jou beurt. Jy moet nou oorneem." So ek wil net julle vinnig agtergrond gee van wie Joshua is. Joshua se naam beteken die Here red. Jehovah red, nê? Nee? En net vir die interessantheid, as jy Joshua se naam vir Grieks, dan word dit Jesus, wat ons dan nou gebruik in Afrikaans as Jesus. So Jesus en Joshua het dieselfde naam, Jesus het die Griekse weergawe en Joshua die Hebreeuse weergawe. So Joshua was gebore as 'n slaaf in Egipte. Weet nie of julle dit geweet het nie. En hy was seker omtrent 45, tussen 40 en 45 jaar oud, toe hy een van die 12 verkenners was saam met Caleb en die ander 10, julle onthou, wat hulle moes Kanaan ingaan om te gaan kyk hoe die land was. En toe het hulle teruggekom en toe het 10 gesê, nee, sorry, ons gaan nie die land oorneem nie. En toe moes hulle nog 40 jaar, moes hulle in die woestijn rondtrek. So Joshua word toe die leier van Israel op die ouderdom 85. Maar kyk, wie is ouder as 80? Hulle kom allemaal tweede diens toe. Okay. toe word hy die leier. Hy het vir 25 jaar was hy die leier en hy het op die ouderdom van 110 het hy gesterf. Sy oorwinning sluit in, hy het Jericho het hy oorwin, hy het Ai oorwin, nadat hy die straf van Akan moes deurgaan, toe hulle eerst teen Ai, wat 'n klein plekkie was, amper 'n dorpie, wat hulle teen verloor het, en toe het hulle die 5 Amoritiese konings gaan kafdraf, en daarna, net om vir julle te vertel wat die tegniek was, dit was verdeel en oorwin. So hulle het in die middel ingegaan, hulle het sentrale Kanaan ingeneem, en toe gaan hulle eers die suidelike kant en toe die noordelike kant, en dis hoe hulle dit gedoen het. Waarvoor was Joshua bekend? Ek dink almal ken Joshua 24 vers 15, wat sê, kies dan vandag wie julle wil dien, die gode van julle voorvaders gedien het, ander kan die Eufraat, of die gode van die Amoriete, in wie se land julle nou woon. Maar wat my en my familie betref, ons sal die Here dien. Daar's Joshua sommer so in 'n netedop. Nou, ek wil jou nooi om saam met my te lees in Joshua 1. Joshua 1, en ons gaan lees vanaf vers 1 tot 9. En my tema vir oggend is, laat jou lewe tel. Laat jou lewe tel. Laat jou lewe punte tel. Laat dit wat jy het, weet, maak jy saak hoe oud jy was, is nie. Joshua was 45 toe hy verkenner geword het, 'n spioen geword het. Wie van julle is 40 en 'n bietjie ouer? Ek wil net sien, wie is hulle? Laat jou lewe tel. Wie van julle is 80 en ouer? Ek wil net gou weer sien, wie is 80 en ouer? Joshua het die leier geword van die volk. Laat jou lewe tel. Niemand van ons het 'n verskoning om nie ons lewe te laat tel nie. En ek gaan vanoggend vir julle wys hoe Joshua dit gedoen het in die genade van die Here en hoe ons dit ook vandag kan doen. Lees saam met my vanaf vers 1. Na die dood van Moses, die dienaar van die Here, het die Here vir Joshua, seun van Nun en assistent van Moses gesê, Moses, my dienaar is dood. Maak jy nou gereed en trek die Jordaanrivier, jy en die hele volk. Ga na die land toe, wat ek aan hulle die Israeliete gee, soos ek vir Moses gesê het, gee ek aan julle elke plek waar julle kom. Van die woestyn af in die Libanon, af tot aan die groot rivier die Eufraat, die hele gebied van die Hittite, tot aan die groot see in die weste. Alles sal julle woongebied wees. Solank jy lewe, sal niemand bestand wees teen jou nie. Soos ek by Moses was, sal ek by jou wees. Ek sal jou nie in die steek laat nie, jou nie verlaat nie. Wees sterk, wees vasberade, want jy moet hierdie volk die land in besit laat neem, wat ek met 'n eed aan hulle voorvaders beloof het. Wees veral sterk en baie vasberade in die uitvoering van die wet, my Moses, my dienaar Moses, wat hy aan jou beveel het. Moet daarvan nie links of regs afwyk nie, dan sal jy voorspoedig wees, waar jy ook al gaan. Hierdie wetboek moet die rigsnoer wees vir alles wat jy sê. Oordink dit dag en nag en sorg dat jy alles uitvoer wat daarin geskrywe staan. Dan sal jy slaag in wat jy moet doen. Jy sal voorspoedig wees. Ek self gee die opdrag. Wees sterk, wees vasberade. Moenie skrik nie, moenie bang wees nie, want ek, die Here jou God, is by jou oral waar jy gaan. Ek wil vanoggend met julle praat oor hierdie gedeelte en ek gaan vanoggend net so 'n bietjie op hierdie gedeelte stilstaan en 'n paar goeters bysit. Dis dalk net dit sê van die Ou Testament en vriende, ek wil julle nie ontmoedig nie. Ek wil julle aanmoedig, maar 'n mens kan nie eintlik Ou Testamentiese tekste net vat en toepas nie.
Want ons moet iets verstaan van die Ou Testament, die volk Israel, sy mandaat en sy roeping was om Christus te voorskyn te bring. En as jy dit verstaan van die volk Israel, dat dit was hulle roeping, dit was wat God vir Abraham gesê het, Abraham, deur jou sal al die nasies geseën word, was dit juist dit wat God in sy hart gehad het, dat uit Abraham gaan Christus gebore word, wat ook in Galasiërs staan. So met ander woorde, ons het nie daai mandaat en daai roeping nie. Maar terwyl ons dit sê, ons kan nie net Ou Testamentiese tekste eintlik van toepassing maak direk op my nie, moet ek ook verstaan, as baie onderliggende waarhede, wat wel van toepassing is op ons. En ek wil vanoggend dit uit hierdie teksgedeelte uithaal. So, hoe laat ek my lewe tel? Hoe laat ek my lewe? Wat kan ons uit Joshua se lewe leer? Wat kan ek van Joshua se lewe huis toe vat? En ek wil vir jou vier goedjies gee op jou raamwerk. Hoe laat ek my lewe tel? Nommer 1. Staan op jou oorwinning. Staan op jou oorwinning. En jou oorwinning is nie in jouself nie. Dis in Christus. In vers 3 tot 4 lees ons dat die Here met Joshua praat, hy sê, soos ek vir Moses gesê het, gee ek aan julle elke plek waar julle kom. Jou vertaling sê, elke plek waar julle julle voete neersit, dis julle grond. En nou, asseblief vriende, dit beteken nou nie, jy moet, ons gaan as gemeente daar op een stuk grond, daar staan by die R300, en dan gaan ons sê, dis nou ons grond nie. Ek dink hulle noem dit onwettige besetting, nie? Ok, julle weet waarvan ek praat. Dis die wat ons hier doen nie, maar dat is toch goed wat ons moet verstaan. En kom ons sê dat ook net een paar goed oor Joshua, dat ons net verstaan, as ons sê, hy was as een slaaf gebore, dan moet ek en jy weet, hy begin met die achterstand. Hy begin met die achterstand. Eerste ding wat hy moes doen is, hy moes die slaaf mentaliteit op een manier afskit. Hy moes dit afskit, hy moes op een stadium sê, maar luister, ons is nie meer slawe nie. En toe hy 45 jaar oud was, tussen 40 en 45, en hy word uitgestuur na Kanaan toe om te gaan verken, en hulle loop daar, moet julle weet, hulle was 12 manne, in omgeving van 40, 45, en hulle kyk hierdie reese, hierdie Kanaaniete, ek bedoel hulle vingers, was so groot soos piesangs, maar dit was groot manne, en die 10 kyk na hierdie manne en sê, ons sal dit nooit kan reg kry nie, en Joshua en Caleb kyk en sê, yes, hier is ons land, hulle kom terug, en die 10 manne beklaar, hulle lot en sê, hoorie, kom ons vlug net in die woestijn en gaan daar dood, want ons wil nie onder hierdie manne sy hande doodgaan nie, maar Joshua en Caleb sê, dit is ons land, kan julle hoor wat het klaar gebeur in Joshua se kop, hy klaar die slaaf mentaliteit afgeskit, ek is nie een slaaf nie, En ek en jy moet dalk, as ek dalk een nieuwe testament toevat, en ek ga nou verder oor Joshua praat, moet ek en jy die sondige ou lewe, die mentaliteit van ek is een sikkelaar, ek is een sondaar, ek sal dit nooit reg kry nie, moet ek en jy ook af kan skit, om te sê, Joshua was nie een slaaf in Egypte meer nie, ek en jy is nie meer een slaaf van sonde nie, die Here geef vir Joshua een duidelike opdracht, ek geef vir jou die oorwinning, en ouwens, as ek en jy besef, luister gauw mooi, ons sê altyd vir die tieners, newsflash, jou oorwinning is nie in jouself nie. Jou oorwinning is in Christus Jesus. Sy oorwinning aan die kruis tel vir my en jou. En daar is een mooie versie daarvoor. Dat is een mooie versie. Romeine 8:37. Ons is meer as oorwinnaars deur hom wat ons lief het. Christus gee vir ons die oorwinning. Christus gee vir ons die oorwinning oor my ou lewe. Christus geef my die oorwinning in elke aspek van my lewe, dat ek in hom kan staan. En weer eens, Joshua kon nie die grond in besit neem, as die Here dit nie vir hom gee nie. En hier is nie om rond te loop, om goed te probeer kry wat nie vir my bedoel is nie. Hier is om binnen die wil van die Here te loop, want dis waar my oorwinning lê. Maak dit sin wat ek vir julle probeer verduidelik vanoggend. Ok, so eerste ding wat ons moet doen is, ons moet in die Here se oorwinning bly. En dit is op 'n manier, dis 'n bewussyn van dit wat die Here Jesus gedoen het op die kruis, was werklik vir my en vir jou. En vriende, ek wil jou uitdaag, as daar 'n area is in jou lewe waarmee jy sukkel, kom na die Here toe. Kom na die Here toe. Partykeer moet ons oorlog verklaar teen die ou lewe, en sê, Here, ek wil staan in U. Ek wil staan in nie, want ons is oorwinnaar. Sê dit vir die ou langs, jy is oorwinnaar in Christus. Jy is oorwinnaar in Christus. Die Here het dit klaar vir jou gegee. Die Here het klaar onderneem, het klaar vir Joshua gesê, Joshua, ek gee dit vir jou. Ek gaan jou hierdie pad gee, ek, en wat die Here vir ons gee, dit is my Bybel, ek is wat het sê ek is, ek het wat het sê ek het, ek kan doen wat het sê ek kan doen. Jy is klaar oorwinnaar in Christus. Ek en jy moet net die mentaliteit van slavernij afskit. Ok, dis nommer 1. Nommer 2, wat is die tweede ding wat ons kan huis toe vat van Joshua se lewe en van toepassing kan maak vir vandag? Wel, die tweede ding is wees vreesloos.
Wees vreesloos. Vers 5 tot 6 sê, solank jy lewe, sal niemand bestand wees teen jou nie. Soos ek by Moses was, sal ek ook by jou wees. Ek sal jou nie in die steek laat nie. Ek sal jou nie verlaat nie. Wees sterk en wees vastberade. Ek kan onthou 2 of 3 jaar terug het Alex oor hierdie gedeelte gepreek by middernagdiens. Alex, weet nie of jy dit kan onthou nie. En hy het hierdie vraag gevra in Joshua 1 vers 9 sê die Here, moenie bang wees nie. In Joshua 8 vers 1 sê die Here weer vir Joshua, moenie bang wees nie. Ek wil vir jou vanoggend vra, hoekom dink jy? En as jy by die middernachtdienst was, daai keer sê jy kan onthou, wie van julle was hier gewees? Wel, wie onthou in elk geval die middernachtdienst? Ek doen. Ek wil jou vraag vanoggend, hoekom het die Here vir Joshua gesê, moenie bang wees nie? Want hy was bang. Hy was bang. En met goeie rede, ek sou ook bang wees as ek Joshua was. Ek sou ook bang gewees het, ek sou ook versigtig gewees het. Want hy kry hierdie geweldige groot taak. Hy kry hierdie geweldige groot taak om die volk te lei in die nuwe land in. En onthou nou, weet julle wat, as ek 'n probleem in die gemeente kry, raai wat doen ek? Natuurlik gaan sien ek die ouderlinge, maar ek het iets anders wat ek doen. Ek bid. Baie beslis, jylle weet nie hoe vinnig bid ek nie, want ek is maar een sinewee-achtige persoon. As iets skeef gaan, maar ek het een mentor, wat ek bel. Ek bel vir Dominee Jakob, ek sê vir Dominee Jakob, hoorie, Dominee, ek het nou hierdie probleem, wat moet ek doen? En onthou nou, hy het jare se ondervinding in die bediening. Dat sal hy nou vir my sê, maar Johan, probeer dit en doen dit en praat so en doen so. En is my lekker om dit te hê. Maar jylle, Joshua het een probleem, sy mentor is dood, hy kan nie sy selfoon uithaal en vir Moses bel, en sê, Moses, hoorie, ek weet nie wat om hier te doen nie, dis die een probleem, die ander probleem wat Joshua gehad het, is sy mentor het ondervinding gehad om mense uit Egypte uit te lei. Hy het nie ondervinding gehad om een volk in oorlog te lei vir die volgende 25 jaar nie, hy het nie daar ondervinding gehad nie, so met ander woorde, op 'n manier was Joshua alleen, hy moes vashou aan die Here, hy moes vashou aan die Here, en daarvoor moet ek en jy kan vreesloos wees, om te sê, Here, ek hou vas, hierdie lewe, ek weet nie wat môre kom nie, ek weet nie wat môre kom nie, maar ek weet, ek is daar saam met u, ek gaan nie, nog in die Nuwe Testamentiese tekst wat ons kan aanhaal, Hebreërs 13 vers 6 sê, daarom kan ons met vertroue sê, die Here is my helper, ek ken geen vrees nie, wat kan 'n mens aan my doen, sê vir die ou net langs want die Here is jou helper. Jy hoef nie bang te wees nie. Ouens, die Here wil ons help en ons leer om vreesloos te lewe. 2 Timoteus 1 vers 7 is een van my gunsteling verse wat sê, die Gees, die Heilige Gees wat God ons gegee het, maak ons nie lafhartig nie, maak ons nie bangbroekig nie, maak nie dat ons die hele tyd bewe nie, maar dit vul ons met krag, liefde en selfbeheersing. Hoor gou hierdie gedagte mooi. Die Here roep vir Moses vir 'n baie groot taak. En hy sê vir hom, moenie bang wees nie. Die Here sou nie vir Joshua gesê, moenie bang wees, as dit 'n partytjie op die strand was. Partykeer moet ons ons verwagting aanpas. As ek en jy gaan laat ons lewe tel, moenie 'n partytjie op die strand verwag nie. Ek dink baie keer is dit waar Christene net vaststeek, is hulle hoop as hulle tot bekering kom, dan gaan hulle 'n partytjie op die strand hê vir die res van hulle lewens. Maar ouens, dis nie waar ons die verskil kan maak nie. Dit is nie wat het beteken om sout te wees en om lig te wees nie. Wanneer die Here ons roep dat ons lewe moet tel, dan moet ek my lewe gee as 'n offer. En dan gaan dit my iets kos. Dit gaan kos dat ek 'n doelbewuste besluit moet neem om te sê, weet julle, ek het 'n belangriker boodskap in die Here Jesus om uit te dra as om bang te wees vir mense. Ek het 'n belangriker boodskap, my oorwinning in Christus, die eerste punt, is groter as dit wat moontlik met my kan gebeur. So ouens, dit klink dalk nou, hoe moedig ek jou nou aan om vir jou te sê, die lewe is nou nie 'n partytjie op die strand nie. Verwag moeilike dae, moenie bang wees nie. Maar julle verstaan my hart nie. Kry 'n bietjie dikvelligheid vir die lewe en wees reg vir die uitdagings wat kom. Die Gees wat God ons gegee het, maak ons nie, die Engels sê timid, maak ons nie klein en saggies en dit maak ons sterk. Geef vir ons krag en liefde en selfbeheersing. Sien Joshua moes sy eentjies in 'n ry gekry. Hy moes reg gewees het vir hierdie ding. Hy moes kognitief moes hy ingewees het. Hy moes lichamelik reg gewees het vir die ding. Hier was 'n groot uitdaging wat op sy pad kom. En ouens, hier is die groot waarskuwing. As jy bang raak, belemmer dit jou oordeel. As jy gestres raak, belemmer dit jou oordeel. Jy neem nie goeie besluite
in vrees nie. Okay, vriende, as jy in die wildtuin is, en jy is buiten jou kar besig om 'n papwiel om te ruil, en daar is 'n leeu, moet nie dan probeer braaf wees nie. Wees bang. Okay. Maar vir al die ander omstandighede, wees braaf in die Here. Wees braaf. Weet jy, waar jy is in die Here, as jy nie in een of ander sonde vasgevang is nie, as jy in sonde vasgevang is, bly dit voor die Here, laat het staan en staan op in die Here. En weet jy wat, dalk het jy moeilike sonde waarmee jy sukkel en jy sê, maar Johan, jy verstaan nie waar die rek gaan nie. Weet jy, ek het ook dinge waarteen ek elke dag moet waak. Ek het elke dag waarteen ek moet opstaan. En ek kan nie dink, enige ouse sonde is groter as enige ander ouse sonde nie. Ons moet allemaal ewe hard veg daarteen. En as jy vasgevang is in sonde, bely dit voor die Here en laat het staan, bring het onder die Here Jesus. En gaan aan met die Here. Maar as jy nie in sonde vasgevang is nie, en dinge loop nie heeltemal reg soos wat jy gehoop het, gaan reg loop nie, begin om die Here te vertrou, en om vreesloos te lewe, om te sê, Here, as ek aan Blomwalk geplant is, dan sal ek het hier doen. Amen? Amen. Nommer volgende, nommer 3. Bly altyd in die woord. Julle hoor, dit is 'n tema wat gedurig opduik nie. Maar die Here sê dit vir Joshua. Nou, onthou nou, Joshua het nie die Bybel gehad soos wat ek en jy dit het nie. Hulle was besig om dit te leef, hulle was besig om dit te skryf, dit was nog nie daar nie. So, wanneer die Here vir Joshua sê, bly by die wet van Moses, en dan beteken dit die woord wat hulle gehad het. Nou, vir ons het ons die hele Bybel, so wanneer die Here vir Joshua sê in vers 7 tot 8, hou dit in gedagte, wees vooral sterk en baie vasberade, hoor nou, dis twee woorde wat hy gebruik, wees sterk en vasberade in die uitvoering van die wet van my dienaar Moses, wat hy vir jou beveel het. Moet daarvan nie links of rechts afwijk nie, want dan sal jy voorspoedig wees. Hoekom? Omdat ek voorspoedig gaan wees? Nee, omdat ek gaan wees waar die Here my wil hê. Om gehoorsaam te wees aan die woord van God is om geseën te word. Ek herdefinieer seën. Seën is nie dit wat ek in my bankrekening het. Nie, nou, natuurlijk is dit lekker om my 60 miljoen rand in jou rekening te hê. Ek het nie soveel nie, nie worry nie. Ek kan indink dat dit moet lekker wees. Paar van julle sê, lank al verby. Okay? Maar dit is nie wat seën is nie. Seën is op om enige gegewe oomblik 'n oop verhouding met die Here te hê. En om te weet, my lewe stel die Here tevrede. Amen. Amen. Okay, so bly altyd in die woord. Die Here gee duidelik vir Joshua opdrag, bly in die woord. Nou, daar's twee kante aan hierdie ding van om in die woord te bly. Daar's 'n kognitiewe of 'n logiese kant. Weet julle dat iemand wat nie 'n kind van die Here is nie, en volgens die beginsels van die skrif lewe, dis moontlik. Iemand wat nie 'n kind van die Here is, die kan volgens die beginsels van die skrif lewe, en hy gaan ook waarskynlik 'n goeie huwelik bou, hy gaan waarskynlik ook sy kinders mooi en reg kan grootmaak, hy gaan ook waarskynlik 'n goeie werkgewer of 'n goeie werknemer kan wees, hy gaan ook 'n mooi en 'n voorbeeldige lewe, julle ons het baie, maar daai ou is 'n goeie mens, is jammer hy is nie 'n Christen nie. Hey, ken jy sulke mense? Hulle lewe volgens die beginsel van die skrif, hulle waarskynlik groot geword in die kerk, hulle ma's het hulle sonnaskool toe gestuur, en hulle moes kerk toe gaan, en dit is die natuurlikste ding, as ek by 'n plek kom, dan gaan soek ek 'n kerk, want my kinders moet daarom sonnaskool doen, en hulle seels kry, onthou julle dit nog? O, julle moet nie myne sien nie, moet nie my predikantskap oordeel op hoeveel seels ek op my sertifikaat het nie. Maar jy mis die Here se seën, jy mis 'n verhouding met die Vader, want sien, ek kan goed lewe sonder om die Here Jesus te ken. Ek kan goed terug lewe sonder om 'n verhouding met die Vader te hê. En wanneer die Here met Joshua praat, dan moet jy verstaan, net daar is daar 'n oop kommunikasiekanaal tussen Joshua en God. En dit is belangrik, dat ek nie hierdie goeders gaan probeer doen as 'n morele boek nie, maar as 'n verhoudingboek, hoor mooi, nie as 'n morele boek nie, maar as 'n verhoudingsboek. Want weet julle wat, wanneer ek lief is vir die Here, gaan die moraliteit saamkom. Ek gaan moreel wel reg lewe, ek wil nie die Here seer maak nie, ek wil hom nie teleerstel nie, ek wil nie gaan in sonde, ek is nie meer 'n varkie nie, ek was 'n varkie, ek is nie meer 'n varkie nie, ek is nou gered. Wie is daar? 2 Timoteus 3 vers 14 sê Paulus vir Timoteus, bly by wat jy geleer het en wat jy vas glo. Sien, wanneer ek gehoorsaam is aan die Here, omdat ek 'n verhouding het met hom, omdat ek lief is vir hom, dan ervaar ek die Here se seën in my lewe. En dit is hoekom ek altyd moet bly in die woord. Ek kom nou by die ene wat ek eintlik oor wou praat. Toe ek my preek begin voorberei, toe wou ek eintlik hierdie gesê.
So ek moes al hierdie ander goed gesê ter agtergrond. OK. So sit julle nog gemaklik. Nommer 4. Trap diep spore. Trap diep spore. Vers 2, 3 en 6, maar ek haal net die gedeeltes uit wat ek nou wil hê julle moet hoor onder Joshua, wat die Here vir Joshua sê, Joshua, wees sterk, wees vasberade, want jy moet hierdie volk in besit laat neem, die land wat ek met 'n eed aan hulle voorvaders beloof het. Wees sterk, Joshua, aanvaar verantwoordelikheid vir die land, Joshua, aanvaar verantwoordelikheid vir die mense, Joshua, ek het 'n plan met jou, jy moet gehoorsaam wees, jy moet my volg. Nou wil ek hê jy moet jou raamwerk hier oopmaak. En binnenkant skryf. Kan jy daar so skryf? Want ek gaan nou vir jou sê hoe dit gaan regkry. Sien, hier is 'n preek binnen in 'n preek. OK? Nou gaan ek vir julle die kantnotas gee. Hoe gaan ek hierdie diep spore trap? Onthou, ons praat oor om jou lewe te laat tel. En die Here het jou geposisioneer waar jy nou is. Waar jy is, is nie vir die Here 'n verrassing nie. En vriende, ek wens ek kon langs jou sit. Ek wens ek kon jou naam noem. En ek wens jy kon vir my vertel wat jou story is. Vir my sê, oh man, hierdie ding is in my lewe aan die gang. En hierdie ding is in my lewe aan die gang. Hoe gaan ek het regkry om diep spore te trap? Dat is ook hierdie goedjies van toepassing gemaak het op jou persoonlik. Maar vriende, asseblief vergewe my. Ek kan nie vir jou kom sit en hierdie goed vir jou persoonlik gee nie. Maar ek wil hê, vat nou jou persoonlike omstandighede en vat dit nou op hierdie. Paulus sê vir die Korinte in 1 Korintiërs 11 vers 1, en dis die diep spore trap gedagte. Volg my voorbeeld soos ek die voorbeeld van Christus volg. Hoe trap ek diep spore? Ouens, ek maak my verhouding met die Here my eerste prioriteit. As jy dit wil neerskryf, dan kan jy dit neerskryf. Ek maak my verhouding met die Here my heel eerste prioriteit. Daar's niks vir my so belangrik as om 'n lewendige verhouding met die Here te hê nie. Joshua stel vir ons daai voorbeeld. Hy het 'n oop en 'n eerlike verhouding met die Here. Wanneer goed fout gaan, gaan hy na die Here toe. Wanneer goed reg gaan, gaan hy na die Here toe. En dis waar ons moet begin. Ouens, jy kan nie iets vir iemand gee wat jy nie self het nie. Ek kan nie My diep spore gaan niemand by die Here bring as ek nie self op pad is na die Here toe nie. Nommer 2. Ek moet wegbly van sonde af. Ek moet wegbly. Ek moet moreel op 'n hoër grond wees. En onthou, dis nie omdat ek iets is nie. Dis omdat die Here iets is, omdat hy my kom was het. Maar ouens, as ek diep spore trap in die sonde in en mense volg my, waar gaan hulle uitkom? Ook in die sonde. So wanneer ek diep spore, wanneer ek besef, Joshua het hierdie opdrag, hy met die volk lei, en ek en jy besef, ek en jy het 'n verantwoordelikheid en 'n opdrag, om die mense wat die Here om my gesit het, diep spore vir hulle te trap, dat hulle kan volg, en by die Here Jesus kan uitkom, dan moet ek doelbewus 'n besluit neem. Ek kan nie as vry of kyk na iets wat so sonde lyk nie, ek moet wegbly daarvan. En ouens, weer eens, dit gaan nie oor wette en reëls nie, dit gaan oor 'n verhouding. Gaan oor 'n verhouding. Hoe kan ek diep spore trap? Jy kan neerskryf, ek moet verantwoordelikheid aanvaar vir die mense om my. Ek moet verantwoordelikheid aanvaar. Weet julle, ek kan onthou, was nie so lank terug hier is die gemeente 100. Wie onthou dit nog? Nee, gou kyk, wie onthou dit nog? Gemeente is 100. Julle, ons het net so blokkie, twee blokkies hier gehad. Was baie, ek het daar onder gestaan en pek. Het was nogal nie sleg nie. Weet julle, het ook baie keer afgegaan en tussen die mense gaan staan. En ek het met 'n predikant gepraat, want weet julle, onthou nou net nie, ek is toen nog 'n jong man, ek is nog steeds 'n jong man, maar ek word een van die dae oud. En ek sit met die predikant, en daai stadium was sy gemeente so 400, 450, en ek begin met hom praat, ek sê vir hom, man, weet jy wat, het voel vir my, dit gebeur te stadig, ek wil hê die gemeente moet groei, ek kan sien die gemeente is besig om te groei, maar dit gebeur te stadig, en vergewe nou die bietjie ambisie wat daarin gelaai is, hoor julle nou, dit is bietjie vleeslik, nie met die gemeente moet groei, weet nou, natuurlik, of maar vergewe my nou vir die oomblik, en hy sê vir my die volgende woorde, Johan, be where you're at, weet jy of ek het reg uitspreek nie, be where you're at, wees waar jy nou is, moenie op 'n plek wees waar jy nie is nie, moenie probeer om jou lewe te beplan, asof jy nie is waar jy nou is nie, wees waar jy nou is, dis waar die Here jou geplaas het, en vriende, daai ding het nie 'n indruk op my gemaak nie, ek het regtig gevoel, dis die stupidste ding wat iemand vir my gesê het,
Maar partykeer moet jy laat die dinge bietjie prit. My ma het altyd gepraat van die goed prit op die stroop. Dit moet 'n bietjie prit in jou hart laat die Heilige Gees vir jou daai ding laat insink om vir jou te sê, luister, die Here het nou vir jou hierdie 100 mense gegee. Aanvaar verantwoordelikheid vir hulle. Bedien hulle. Die Here, jy kan nie mense na die Here toelei wat jy nie om jou het nie. Maak dit sin? En vriende, ek wil vanoggend daai wysheid met jou kom deel in die Here dat jy moet weet, jy moet net weet waar jy vanoggend is in die Here. As die Here vir jou 'n ma gemaak het, ek praat nou met die ma's daar agter en jy twee klein kindertjies en 'n babietjie, weet waar jy is, jy moet nou diep spore trap in daai kinders se lewens. Vir die onderwysers hierso wat dalk 30 kinders in hulle klas het, jy moet diep spore trap in daai kinders. Dis al waar jy nou kan diep spore trap. Vir jou wat werk en jy dalk rekenaars, wat het ook al is waarmee jy werk, trap jy net diep spore, aanvaar jy net verantwoordelik, is dit 2 mense, is dit 1 mense, is dit 100 mense, maak nie saak wie jou om is nie, aanvaar vir oggend verantwoordelikheid, sê vir die Here, Here goed, jy het my geplant hier, met hierdie mense om my, ek gaan hulle dien, op watter manier jy ook al vir my lei, kan jy dit doen? Dan die laaste enetjie, en dit is, ek moet verantwoordelikheid aanvaar vir my roeping, Hy brei uit op daai, ne? Ek moet verantwoordelikheid aanvaar vir my roeping. Nou, kan ek teruggaan op die vorige ene om te sê, weet jy, as jy nou 'n ma is met 2 kinders, dan is dit nou jou roeping. Maar ek weet, hier sit dalk 'n paar mense, en kom ek sê, gaan net eers die ander kant. Jy sit hier so en sê, maar Johan, ek het nie 'n spesifieke roeping, of 'n spesiale roeping nie. Dan is dit, weet jy wat, doen net wat jou hand vind om te doen in die Here. As jy 'n kans het om Jesus te verkondig, verkondig die Here. As jy 'n kans het om 'n pamfletjie te gee, as jy 'n kans het om vir iemand te bid, bid vir iemand. Maar jy sit vanoggend dalk hierso en jy is nie daai persoon nie. Jy weet die Here roep jou vir iets spesifiek. Maar jy stoot in daai roeping. Elke keer dan dink jy maar daar kom dit net van binne af en dan druk jy dit weg. En 6 maande later kry jy jouself weer, dan is daai roeping net weer hier in jou kop en in jou hart en in jou verstand. En vriende, ek wil vanoggend vir jou kom vra, as jy daardie roeping ervaar in jou lewe, ek kom vra vanoggend mooi vir jou, moenie verder teen dit skop nie. Kom bring jou lewe as 'n offer, jy wil liewer op 45 jou lewe vir die Here gee, jy wil liewer op 85 jou lewe vir die Here gee en sê, Here, ek wil U dien met die res van my lewe, U roeping is al wat saak maak in my lewe. As wat jy nog 10 jaar gaan stoei met die Here, en tyd mors. Ek wil jou volgend kom vra, as jy weet, jy het 'n roeping, 'n spesiale roeping in die Here, jaag dit na. Al is jy een van die 10 spioene, en jy word uitgestem, en jy moet 40 jaar saam met die volk deur die woestyn gaan, jaag dit na. Jy weet nie waarmee die Here besig is nie. Jy kan dalk dink, nee, maar hierdie was 'n groot ongeluk. Jaag jou roeping na. Ek kan dink, Joshua moes gedink het, maar nou, wat gaan nou aan? Ons het nou heeltemal gemis. Maar jaag jou roeping na in die Here. Vra die Here, Here, help my om getrou te wees aan dit waartoe U my roep. Ek wil vir jou bid. Kom ons sluit die oor en bid ons saam. Vader, ek kom dankie vir die wonderlike geleentheid wat ek mag hê, die voorreg om met hierdie manne en vroue te praat, Here, oor ons lewens, om ons lewens te laat tel, soos wat Joshua gedoen het. En Here, hoe Joshua, en ons lees nie daarvan nie, maar hoe hy die slavernij mee, mentaliteit moes afskud en Here hoe hy die nederlaag van 10 manne wat teen hom stem moes afskud en 40 jaar saam met die mense wat ongehoorsaam was deur die woestyn moes trek sodat U hom kan volwasse kry sodat op daardie dag en datum reg was om by Moses oor te neem. Here, hy het sy lewe laat tel nie omdat hy iets is nie, maar Here tog omdat hy gehoorsaam was aan U. En vanoggend kom vra ek dat U vir ons sal kom help, Here, dat ons gehoorsaam sal wees. En as daar sonde in ons lewens is, wat ons weet weghou, dat ons dit sal bely, dat ons sal breek daarmee en sal laat staan, dat ons na die kruis toe sal hardloop, die Here Jesus sal aangryp, en gehoorsaam sal wees in ons roeping. Kom, geef ons daardie oorwinning. Ons bid dit in Jesus naam. En die kinders van die Here sê, Amen.